Ek groet u geliefdes in die wonderlikste naam van alle name, ons Yahweh Elohim. Sy seun, ons Yeshua Messia, deur die kragtige werking van sy gees, ons Yahuwah. Ja, Lindel, weer eens welkom hierso. Dankjewel. Op die pinkbank. Dis lekker. En ons gaan laat die gees ons baie kere nou lei oor dit wat ons alles moet sê en dit wat ons alles moet doen. Ek dink een van die baie probleme in die wêreld is die aantal Bybels wat daar is. Ja, die verskillende weergawe. Ja, en hierdie ou sê nee, maar my Bybel staan dit so. Ek het nou die dag iemand gehad waarmee ek gepraat het wat in die 80 is. En hy sê nee, hy lees nie meer die Bybel. Ek was so geskok eintlik, jy weet. Wat lees jy? Nee, hy lees hierdie boek. Ek sê, wie is hierdie? Hy sê ek wil hê ek het hom vir jou gebring dat jy moet lees. Ek sê wat is hy? Nee, dit gaan oor die Hebreërs. Koenig. Professor Koenig. Ek sê man, ek het hom al 2 keer gelees. Daai boek. Maar jy kan nooit 'n boek bo die woord stel. Nooit nie, nee. En my uitgangspunt is net dat as Yahweh vir ek en vir jou iets gee, dan vat hy dit nie weer terug. Dis presies. Is dit nie so nie? Dit is waar. As hy vir jou seëning gegee het, hy vat dit nie terug nie. Ja. En jy weet in die nuwe vertaling het hulle die woordjie vrees uitgehaal. Jy gaan kyk maar die hele ene het hulle ingesit dien. As hy sê jy moet Yahweh jou Elohim vrees, dan sê hy jy moet hom dien. Dan sal jy hom verstaan. Jy weet, so gat hy nou aan met daai vertaling. En al die jare het ek nogal persoonlik 'n mond vol daaroor gehad, jy weet. Want na sê 30 jaar en kyk daar, niemand vrees hom nie. Ek kan onthou, ek was dink 14 of 15 jaar oud gewees en ek het net hierdie een Bybel gehad, dis die 1953 vertaling. Ja. Ek het hom gehad en ek weet die skool het vir ons klein sakbybeltjies uitgedeel, maar ek dink dit was die 1983 vertaling. Ja. En ek het opgemerk dat in daai Bybel staan nie presies wat in my Bybel gestaan het nie. En ek kan onthou, ek het so groot geskryf in daai Bybel, hierdie is nie die Bybel nie. Ek het hom net toegemaak en aan een kant gesit, want ek kan nie glo dat dit so kan verskil van die Bybel wat ek mee groot geword het nie. En dit is wonderlik. So ek verstaan daar's verskillende vertalings en party vertalings verduidelik seker net iets beter, maar wanneer ek 'n Bybel oopmaak en hy sê nie vir my ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom nie. En hy sê ek kyk op na die berge, dan maak ek hom toe, want die een wat hy sê ek slaan my oë op na die berge is vir my die regte vertaling. Nie dat die ander vertalings dalk verkeerd is nie, maar daar's net ek het geleer op die 53 vertaling en dit sal altyd my gunsteling Bybel bly. My punt is net as jy sodra jy gewoonte raak, jy weet ek vertel altyd die storie van juist daai vriend van my. Hy vertel my, hy praat ons van baie jare terug, né? Wil ek nie my ouderdom heeltemal weggee nie. Maar dis baie jare terug toe die mini rokke uitgekom het. Jy weet. Dit is ook 60s, wat? Die 60s, 70s. Ja, daai tyd. Hy sê sy susters, hulle almal mini rokke. Nou daai tyd het hulle nog huisbesoek gedoen. Toe kom die dominees buis. Ek weet hulle het hom gesê beesbuis. Maar hy kom doen huisbesoek en almal vat die kussentjies en sit dit so op hulle skote. En hy sê sissies, vat weg hy kussing. Hy sê weet jy wat, 'n mens raak gewoond aan die sonde. En daai ding het by my baie vasgesteek. Mense raak gewoond aan die sonde. Jy hoor wat ek vir jou sê. En dit is baie keer dat sien jy mense doen 'n ding verkeerd nou en dan sê nou half spyt daaroor. Môre doen hy dit weer. Oormôre worry hy nie daaroor nie. Dan doen hy dit outomaties. Gewoonte. En dis daar die vrees van Jahwe. En ek het dit besef deur hierdie tyd waarin ons in die verhouding van mense en hulle optrede dat
daardie vrees, en dis nie, jy weet, 'n vrees nie, 'n bang, jy weet, ek is bang vir die slang, jy weet, ek vrees die slang, jy weet, dis daai eerbied, daai respek wat jy vir Vader het, dat jy wil nie iets doen, of sê, of jy weet wat nie in sy is. Ja. En jy weet nou, ekskuus, ek gaan nou vir jou net hierdie lees. Hy sê daar in Spreuke 2, my seun, as jy my woord aanneem en my gebooie by jou bewaar, sodat jy jou oor laat luister na wysheid, jou hart neig tot verstand. Ja, as jy na die insig roep, na die verstand jou stem verhef, as jy daarna soek soos na silwer en dit naspeur soos verborge skatte, dan sê hy, dan sal jy die vrees van Jahwe verstaan. Hoor jy? En die kennis van Elohim vind. Jy sien nou, dadelik kom hy daar so, wat is hierdie vrees? Dan verstaan jy met wie jy te doen. Ja. Hierdie skepper van hierdie hele hemel en aarde. Is dit nie en ek dink dit mense is onrespekvol. Jy weet, mense praat van, jy weet, ek weet baie mense praat nou nog van, jy weet, die meeste van Jesus. Maar as jy sien, hulle sê in hulle algemeen, ag Jesus man. Ja, Jesus dit is Christ, iets jy weet, om ek kan nie. Ek weet dis nie my. Dit maak my ore seer as mense luister. En dit kom daar by verstaan jy wat ek wil vir jou sê? Maar jy sal nie hoor iemand sê Yeshua nie. Ja, ek het verstaan jy wat ek gaan hierdie naam is apart. Hy's heilig. En ons praat by mense se verhoudinge, jy weet. Hoe hulle optree teenoor ander. Ja. Mense het mos maar hulle eie, dit baie keer is dit maar moeilik, as hy sê in die Bybel, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Baie keer is dit maar moeilik om verby dit te kyk. Maar ek het nou die dag, toe ek nou by die skool sit en wag vir hulle, nou kyk ek elke kar wat verbyry en elke liewe persoon wat in die kar sit. Dan dink jy, God is lief vir elke persoon. Hoekom kan ons nie lief wees vir ons naaste? Hoekom ons nie lief wees vir die persoon wat ons nie ken nie? Ja. Daai persoon wat in die kar sit, wat nou daar verbyry. Dit is makliker om 'n ou lief te wees wat jy nie Dis waar, dit is so waar. Dit is so waar. Mense het nie altyd al die antwoorde nie. Al wat ons weet is ons moet die klein dingetjies in die lewe laat gaan, want liefde lewe nie in beheer nie. Dit is beter om 'n verhouding, 'n goeie verhouding met jou medemens te hê as om reg te wees. Jy's 100% reg. Jy weet wat is baie belangrik. Gaan kyk net wat sê hy. Hy sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As jy jouself nie lief het nie, wat beteken dit? Beteken jy kan ook nie jou naaste. Jy kan nie vir jou naaste lief wees as jy nie vir jouself is. Jy begin by jouself. Dit moet hierdie ding by jouself uitkom. Ja. En weet Lindel, ek het in my lewe baie keer kwaad geword vir mense. En in die laaste tyd het daai kwaad word verander in jammer kry. Jy weet. Dan besef ek net, maar weet jy wat, ek gaan nou nie met jou kan stry nie, maar weet jy wat, hierdie gaan jou is waaroor wat vat jou ewigheidslewe van jou weg. Ek weet nie of mense dit besef nie, jy weet, die ewige verdoemenis, weet mense wat beteken die ewige verdoemenis? Beteken forever and ever and ever and ever. Nou, as jy in hierdie hel, in hierdie vuur. En is skrikwekkend om te sien hoeveel mense nie regtig eers glo in die hemel of die hel nie. Exactly. Hulle glo in iets, maar hulle weet nie regtig nie. Maar weet jy, en ek wil nou nie, wat jy nou, ek kyk na 'n solo program van Dr. Ferdi Muller, ek weet nie of jy hom al gesien het. Maar vertel hy nou, hy het van die eerste ouens wat professore en dominees aangeklaat in die NG Kerk wat sê, maar julle is nie volgens die skrif nie. Nee. En op die ou einde van die dag het hulle hom uitgeskop.
En ek dink nogal hierdie ou te hard. Jy weet, jy kan mos jy met iemand praat, dan sien jy mos hierdie ou te hard. Maar in alle geval. En hy praat met Dr. Koos Visser. Ek weet nie, hy was 'n predikant en hy was daar van Rustenburg. Was hy 'n predikant in die NG Kerk. Wow. En toe nou later was hy 'n mediese dokter. Maar in alle geval, toe sê hy die probleem is die mense dobbel, kerke dobbel met mense se siele. Want as daar nie vergifnis is nie, dan kan as daar nie sonde is nie, dan kan daar ook nie vergifnis wees. Met ander woorde, daar moet aflê belydenis van sonde. Ja. Jy hoor. En dan praat hy daar met klomp mense, jy weet, professore, doktore, ouens wat sulke dik boeke geskryf het. Dan ontken hulle die bestaan van Yeshua. Dit is so swart, ja. Dat hy nie in die graf was nie. En ek praat van die NG Kerk, jy weet. Nou praat ek, sy sissies is reg rondom hom ook, man. Wat hulle glo almal daarin, jy hoor. Hierdie ou sê nee, ek glo daarin en ek glo nie daarin. En weet jy wat, as jy een stukkie hier uithaal, haal jy 'n stukkie van Yeshua uit jou lewe. Ja, dis waar. Is dit nie waar? Dit is waar. Ek kan nie verstaan hoe mense van die begin af het hulle dan van die begin af geglo waarna hulle vandag glo. Ek meen van die begin af het ons mos maar altyd ons is geleer wat ons geleer. Die boek van Enoch het nou eers uitgekom. Ja. So hoe ewe skielik begin mense nou glo in iets wat hulle nooit geglo het nie, maar nou ewe skielik is dit nou verkeerd. Ja. En wat is daai een boek wat hulle nou so het sê vir die wat is sy naam? Wat ombol hulle ook. Nee, is 'n ander boek. Nee, sal dit nog daar glo is dit nog beter. Maar ek sal nou nie op sy naam kom. Maar in hierdie omgewing, dit presies dit wat jy nou sê. Jy kan nie glo dat mense glo dit wat daarin staan en wat dit teenstrydig met die woord. Lordbaar, ja. Ja, so hoekom glo hulle nou in iets wat nou eers opduik? Hoe belangrik was daai woord dan vir jou dat jy nou die Bybel stry? Want dit kan nou nie reg wees nie, want die nuwe ding wat nou opgeduik het sê dit is anders. Ja, maar jy sien die nuwe ding praat iets waarvan jy hou. Ja. Jy verstaan die woord, dit is 'n tweesnydende swaard. Hy sê nee, ons moet nie dit doen nie, ons moet nie dat doen nie, jy weet, ons moet daar volgens daai woord gaan. Ek sê altyd, vat die versies wat jy nie van hou nie, plak dit in jou yskas. En lewe volgens dit. Ja, magies. Party ons dit moet groot yskas dink. So, dit is nogal, dit is baie waar. Maar daai verhoudings is waar wat jy sê. Die verhoudings wat ons moet sê, en dit is hoekom dit so belangrik is vir ek en jy om ligtende ligte en sout van hierdie aarde te wees, sodat mense in ons lewens kan sien. Ja. As ek na jou program kyk, dan sien ek nie vir Lindel nie, want jou gesig is nie daar nie. Maar ek kan hoor uit die stem uit die liefde vir Yeshua. En dis wat mense moet kyk. Jy weet, hulle moet sê, maar jy weet, daai ou, hy het daarom ietsie, wat ek nie het nie. En dit is nie altyd maklik nie. Dit is nie altyd maklik om hierdie paadjie te loop. Nee. Jy hoor wat ek vir jou sê. Mense sê, nee man, wat glo jy nou? Maar weet jy wat, die beste van alles is, ek glo in die woord, wat glo jy nou? Hoe het jy nou afgedwaal van hierdie woord af? Nou vra jy vir my, wat jy glo en wat jy nie glo. Dit is baie eenvoudig, mense praat oor die Sabbat. Jy weet, die 7de dag is die Sabbat. Nou, of mense nou wil stry daaroor of nie wil stry nie, dis wat die woord sê. Want hy sê, 6 dae gerus, die 7de dag. En jy hoor, en dit is die belangrikste.
Ek sê vir baie mense, ek sê jy kan maar werk op die 7de dag, maar jy gaan nie seën ontvang. Jy verstaan, dis nie dat jy verlore gaan, of as jy nou wat, maar jy ontvang nie daai seën, want hy sê, Jahwe het daardie dag geseën. Hoor jy wat ek vir jou sê? In my besigheid, en ek het 'n kwekery gehad in Ceres, 2 kwekerye, het ek gesê, toe ek nou daar so sê, nee, ek maak hierdie kwekery, toe sê, jy is mal man, jy gaan nie geld maak nie, ek sê, dan maak ek nie geld, maak nie saak nie, ek moet meer gehoorsaam aan die woord wees. En weer Lindel, ek het hierdie bonopheininge gehad, hierdie 1.4 meter. Reg rond, ek klim vinniger oor daai ding as wat ek deur die hek gaan. Nooit 'n plant van my gesteel. Nooit. Want daai plek het die bloed van Yeshua oor hom gehad. Nee. Maar wat, ek het geglo aan dit. Ek het geglo aan die woord. Dat dit 'n getuienis vir hom sal wees. Hy sê, Jahwe, die ou sê, ek gaan nie geld maak, ek gaan toemaak. Ek het nie toegemaak nie. Inteendeel, die ander kwekerye het toegemaak. Jy sien. Jy hoor. Ja. En dit is baie kere wat Jahwe van ek en jy verwag. Ons moet net so lewe. Wat is ek en jy se verhouding met mense? Hoe Yeshua gewandel het op hierdie aarde. Ja. En dit is nie altyd maklik nie, want ek en jy wil ook sê, Yeshua, jy dink nie, hierdie vrou mors nou 'n bietjie met die geld met hierdie salf nie. Ja. Ons kon nou regtig baie gedoen het met hierdie geld, jy weet. En dis die wonderlikste daarvan. Dis mense begin besef, die persoon wat jy regtig nie kan verdra op aarde nie, is die einste persoon wat vir jou so lief gaan wees in die hemel. Ja, maar weet, as jy hom nie kan verdra, ek sê altyd, onthou net, ons moet nie veroordeel. Ons moet nie haatdraand wees nie. Ja, ons moet nie haatdraand wees. Nee, daar stem ek met jouself. En jy weet dat as ons met mense omgaan, daar is baie mense met wie ek nie klaarkom. Jy verstaan, as ek sê klaarkom, dan ek kies eerder om hulle te vermy. Dan vermy ek hulle, Ja. in die sin dat, maar vir die ander, en dis nie dat ek nie heeltemal lief is vir hom. Jy verstaan. Daar is daai liefde, omdat hy is, Ek is lief vir jou, maar ek hou nie van jou nie. ja, oor die optrede, nie oor iets Ja. anders nie. As jou optrede dit is, volgens die woord, dan het ek nie 'n probleem daarmee, jy weet. Ek sê jou drempel weer trap, jy weet. Maar ek weet nie, partykeer weet ek regtig waar nie hoe om op te tree, jy weet. Daar is nie 'n teksboek om te sê wat ons moet doen nie. Ons moet Maar weet jy, ek sien nou, as ek 'n voorbeeld kan vat met die heilige name, maak nie saak waar ek kom, of ek in die koöperasie kom, of ek met 'n ander praat ek so met hom, in die heilige name. En dis 'n natuurlike ding, Dis ja. tweede natuur met hy. As hy nou Here en Jesus praat en daai goed, dit is maar sy saak, jy weet, ek gaan hom nie daaroor veroordeel nie. Ek sal graag wil hê hy moet ook daai name, want daardie kan sien blydskap en daai vreugde en daai seëning en die krag van die daai krag naam. wat ek nou net wou sê. Jy kan uitvind hoeveel krag in daai naam lê, in daai name lê. Ongelooflike baie krag in daai name. Ja, en dit is nogal daai een by jy getuig het van, Ek sal dit in my lewe nooit vergeet nie. Maar wil jy ons 'n bietjie vertel weer daarvan? Jy het nou wel van my nou so 'n bietjie vertel, maar die luisteraars weet dit. Kyk, ek gesukkel om te slaap met my ma saam en met die gewig wat ek dra. So in die nagte het ek baie nagmerries gekry. Maar dan in my droom is Jesus is altyd in my droom. Ja. So hy's altyd daar. En dan roep ek hom. Ek roep hom altyd. En een nag, toe roep ek nie Jesus nie, maar ek roep Yeshua. En die oomblik toe ek roep Yeshua, toe is daar 'n krag wat oor my kom wat ek nie kan beskryf nie. Ek kon nie beweeg nie, dis so lam. Ek kan dit nie beskryf nie. Maar dit vat baie van jou energie. Ja. En ek het gewonder wat
ek het die krag gevoel daarin. So die volgende dag het ek vir my skoondogter vertel daarvan. En nou probeer ek ook weer vir haar sê, toe ek sê Yeshua. En toe ek sê Yeshua, toe is dit asof hy voor my staan en my op die bors gryp en vir my sê, ek is jou asem. En ek het onmiddellik bewus geraak van my asem. En dis waar ek vir Roag ontmoet het. Want dit was Roag wat voor my gestaan het. En ek ken nie die naam Roag nie, ek weet nie wat beteken dit nie. Soos ek vir hom ook gesê het, ek weet nie so spel mens daai name nie, ek weet niks van dit af nie, en ek onthou ek het vir hom gevra, wat beteken Roag? So ek moes dit gaan Google het ook, en toe besef ek so, hy het aan my Yeshua en Roag kom voorstel, om te sê, dit is my naam. Maar soos ek sê, dit is nie iets wat 'n mens vir jou kan sê nie, dit is iets wat hy self vir jou moet sê. It's amazing, Ja, so en dis hoekom ek weet daar's ongelooflik baie krag in daai naam Yeshua. As ek is eintlik te bang om daai naam elke dag te gebruik, want hy is so kragtig, so kragtig. Ja, dit laat my dink aan 'n vroukie wat ek ook maar al die jare, omdat ons kom ons by mekaar en ons praat altyd so, jy weet, sy werk daar by die slaghuis. En jy weet, so het ek ook maar, jy weet, die naam die hele tyd. En later toe kan ek sien, sy begin ook die naam gebruik. Jy weet, ook maar geluister en so wat jy nou sê, begin die naam te leer. Maar in alle geval, ek dink dit was hier Januarie, ek kan nou nie onthou nie, vroeg in Januarie. Toe is haar skoonseun en haar dogter op patrollie, plaaswag patrollie uit. Die kant toe, Mariko toe, of ek weet nie waar nie, maar in alle geval, en die motor se wiel, wat noem jy dat, daai dingetjie wat, jy weet, swaai uit en hulle rol die kar, en hy's daar die hoogtes af, maar nou is dit laat die nag, en daar's niemand, daar's nie ander karre wat dit gesien het, of wat ook al. Nou lê hulle daaronder. Sy kom toe by, en sy besef, sy sê, ag Here, waar is my foon? Sy sê, maar ek onthou, maat gesê, ek moet Jahwe sê. Sy sê, Jahwe, as sy my wys, waar is my foon? Jy weet, dan, wie gaat vir ons weet nie? Die man is toe nou dood, want dit weet sy toe nou nie. En, sy sê, Jahwe, waar is my foon? Weet jy wat, gaan die foon so 10, 15 meter daarvan aan, die liggie. Sy het nou baie beseer, maar sy kruip toe nou soen toe. Uiteindelik kon sy die foon in die hande kry en haar male bel. Jy weet, wat 'n getuienis. Dit is, ja. Jy weet, dit is nie dat die foon wou doodgaan, of enige iets nie. Dit is net toe sy daai name roep, jy gaan die foon aan. Nou jy weet, daar gebeur baie sulke goede in ek en jy se lewens. Ja, ek kan 'n paar vertel, maar ek het nie die heilige name geken daai tyd nie. Nee, maar dit so ek weet altyd as ek in die moeilikheid is, ek roep die Here. Nee, dit is so. En ek het op die perd gery. En ek het seker net my man ontmoet, was sy perd gewees. So ek en my neef het op hom gery bloots, en hy het my afgetrek, en ek het onder die perd ingeval, en die perd het, soos ek val onder hom, en hy trap met sy volle hoef hier op my rib. En iets sê vir my, draai. En is asof iets my gehelp draai het, want as ek nie gedraai het nie, was ek dood. Hy sê daai hierdie ding weggetrap het. Maar iets het my gehelp draai. En toe ek opkom, eerste ding wat ek roep is, Here help my. En ek raak net rustig. Toe het my rugstring die ribbetjies wat vas is aan die rugstring het almal weggeskeur. En ek het hierdie knop hier gehad, dus het het my seker 5 maande gevat om te herstel, om weer te kan loop, maar ek is reg dankse die Vader, het ek het gemaak, maar net die idee dat ek het hom aangeroep, hy het my gehelp, hy was daar vir my. Jy weet wat is my die wonderlikste, is dat, toe ons hom nog nie geken het,
of wat daai naam geken het nie. Toe het hy ons al gehelp. Ja. Verstaan jy, is dit nie amazing die pad wat hy met ons geloop het? Ek altyd weet, toe ek kleiner was ook, het ek gedink, jy moet hardop bid, sodat die Here jou kan hoor. Ja. As jy nie hard bid, gaan hy jou nie hoor nie. So ek het amper verdrink in die see, en soos wat die see my teruggetrek het, toe skree ek vir my pa, en hulle was besig om verspring te spring, en hy sien dit toe net betyds, en hy hardloop en hy wil my hand vat, maar my hand gly so uit syne uit, en ek's onder die bodem in, en is net golwe bo-oor my. Maar elke keer as opkom wil ek sê, Here help my, maar nou kry ek dit nie reg nie. Ek sê ja, en as ek weer terug in die water in. Klein dogtertjie. Ja. En hy het my toe gehelp. Hy het tot een of ander golf gekom en hy my pa en almal wat my probeer red het, was klaar moeg. Hulle was ons sou verdrink het as hy ons nie gehelp het nie. Ja, ja. So ek wil glo, hy het gehoor, ek het 'n effort gemaak om te probeer bid, maar ek was te dom om te weet ek kan in my gedagtes gebid het. Ja, so jy weet, vat hy jou, want hy het 'n pad dat jy vandag op die pinkbank sit. Van daai jare, van daai klein dogtertjie. Ja. As jy daar verdrink het, was jy nie vandag op die pinkbank. Dan was ek nie, so dankie tog, dit was my tyd nie. Ja, en jy weet, laat my dink in baie jare terug, met my eerste dogter, jy weet, ons eerste kind, sy was so 2 jaar, bietjie, ja, sy 2 jaar. En Susan se oom het uitgeboor hier, en hy het die bakkie by my gelos en gesê, as jy vanaand kom haal my net gou, jy weet. En ek het bietjie laat gekom en ek hardloop in die huis en ek sê vir Susan, kyk net na Lana, ek gaan gou om Boeta haal, jy weet. Ek is nou al bietjie laat. En ek hardloop uit en my gewoonte was gewees, sleutel in die aansitter en klaar in die treerad en ek draai die sleutel en hy sê tik. En ek draai die sleutel en hy sê tik. En ek draai weer die sleutel en hy sê tik en ek klim daar uit, nou wil ek my bakkie se sleutel gehaal. Nou is ek sommer vies vir hierdie bakkie, jy weet. En ek kom uit, toe staan daai klein dogtertjie so reg agter daai bakkie. My jene. En toe, jy weet, ek is lam van die skrik. Jy weet, ek vat haar en ek gee haar vir Susan, in alle geval, ek vergeet toe om my bakkie sleutel gehad en ek loop nou so, jy weet, in verwondering oor hierdie wonderwerk, dat die bakkie nou nie wil word. En ek klim weer in daai bakkie, en ek draai die sleutel en hy staan. Yes. Nou hoor jy wat ek vir jou sê, hoe Jahwe van so af jou kan beskerm het vir die doel wat jy het op aarde. En dis hoe hy ons geroep het. En soos wat om nou gesels, weet, daar kom so baie tye op wat hy daar was, wat hy gehelp het. Soos my pa het eendag gesit en sy pistool skoongemaak, hy het mos hierdie, wat jy het, of sy revolver. Ja. En my broer het op die bank gesit, net oorkant om. My pa het nie geweet ons nog 'n patroon binne in die loop nie. So hy het hom skoongemaak en my broer het skielik opgevlieg want hy het 'n maagwerkings gehad en hy vlieg op en hy hardloop badkamer toe. En toe hy opvlieg, met die wat hy opvlieg om badkamer toe te hardloop, toe gaan die skoot af. En daar waar hy gesit het, toe sy koel reg deur die bank. Hy is hom in die kop getref het as hy nie skielik 'n maagwerking ontwikkel het nie. Nou ek glo nie in toeval nie. So hy is altyd daar vir ons. Maar weet jy, ek dink die probleem in vandag in die Christendom is getuienisse wat daar nie meer is nie. Soos wat jy nou daar sê, soos ons nou so gesels, dan kom hierdie ding op en daai ding kom op. So is dit in elke ou se lewe. Ja. Jy hoor wat ek vir jou sê. En mense praat nie meer dan nie. Hy sê as 'n fontein nie vars water bly uitword, dan word hy vrot. So en ek dink dit is die probleem, jy weet. Ek was ouderling gewees hier in die Gereformeerde Kerk en daar was een van die lidmate wat in 'n ongeluk was. En 'n ander maat van my, hy was ook 'n ouderling en hy vertel toe in die kerkraadsvergadering van hoe die AGS vir die ouetjie gebid het, jy weet, want hy was baie ernstig seer gekry. En jy sal my nie glo nie, 'n hengse storie daarvan.
vergaderings op vergaderings, jy weet, dat hierdie ou net dit kan waag om te kan sê. Nou jy weet, daai tyd is so, hulle het sê nee, jy kan nie, sê nou maar, ek sê nie vir Lindel bid, jy weet, vir die dominee daar sit, dan sal hy sê vir suster bid, nou nie vir jou naam nie. Hoor jy, kan jy nou dink, jy hou jou met sulke nonsens op? Ja, nee. Hoor jy wat ek vir jou sê? En dis hoekom ek voel dat getuienisse maak, dat mense besef, maar hy het dit ook vir my gedoen, in my lewe. Ja. Ja. Ek was enig, ek dink my man het net in Arabia begin werk en hy is nou terug vir die, maar iets sê vir my, ek moet na 'n kerkkamp toe gaan, ek was uitgeroei na die kerkkamp toe, en hy kom terug, so dieselfde dag wat ek hom by die lughawe moet kry, is eintlik die dag wat ek dan nou moet na die kerkkamp toe gaan. Maar iets sê vir my, ek moet gaan, en ek voel net ek moet gaan. Na die kerkkamp toe. So, ons almal gaan toe, en hy bly toe oor iewers, en ek gaan toe nou saam na die kerkkamp toe. Maar dit was vir my, ek het so nie saamgestem met alles op daai kerkkamp nie, en ek het so geworstel met die Here, en ek het gevra, maar hoekom moet ek op hierdie kerkkamp kom, as ek dan nou so bots met alles? Ek verstaan dit nie. Weet, nou kry ek 'n brief, hulle stuur vir my 'n brief, hy het nou vir my 'n brief geskryf. Maar ek was so geskok vir wat in daai brief staan, dat ek sê, maar, Here, as u nou vir my hierdie brief skryf, sal ek mos nou nie soos geskok wees en so huil nie, dit is vir my verskriklik, ek glo nie as hierdie brief kom van hier af nie, en ek het so geworstel, en ek was al gedoop gewees, maar nou wil hulle hê ek moet doop, ek soos not how, ek was gedoop, ek gaan nie weer gedoop word nie, so ek gaan sit, ek wag, ek sien almal staan op, almal, weet, hulle is nou gaan ons nou gaan, en toe ek opstaan, toe begin my hele lyf bewe, en ek kan nie verstaan wat gaan nou aan nie, maar ek bewe, en iets trek vir my na die doopbad toe, en hulle kom toe, ek gaan nou nie stry hiermee nie, want ek dink dit is iets wat hy wil hê, ek moet doen, en ek is weer gedoop vir die tweede keer, maar dit was sy wil, die eerste keer, maar dit was net 'n doop, en ek weet mense moenie 2 keer gedoop word nie, maar dit is die prinsip van die saak, is dat ek is toe weer gedoop met sy wil, en hy wou gehad het, ek moes op daai kerkkamp gaan om gedoop te word, maar dis nie die rede al nie, hy wil vir my gewys het, dat daar is verskillende gelowe, en dat ons moet vasstaan in wat ons glo, so moenie afdwaal nie, as iemand moenie als glo wat mense vir jou sê nie, staan vas in jou geloof, staan vas in wat jy glo, as jy glo, geel highlighter is geel, dan is hy geel, as iemand vir jou kom vertel, hy is pink, moenie glo hy is pink nie, glo hy is geel, want hy is geel, so hy het vir my geleer dat ek moet vasstaan, want daar gaan 'n tyd kom wat mense gaan soos nou, en nou kan ek dit eintlik verstaan hoekom ek daai boodskap gekry het. Ek dink, ek het laas gesê, jy kan net die wegspringblok uitkom, maar jy het nou jou spoed gevind, en nou gaan die tyd daarmee, so ons moet weer, maar as wil veral vir die kykers en die luisteraars daar buitekant, sê hoe belangrik is hierdie goed. Laat ons oor hierdie goed moet kan praat, en met mekaar kan redeneer, net sê, maar dit sê die woord, moet net nie, soos wat jy sê, vasstaan op hierdie woord, jy moet nie afdwaal van hom af, staan vas, en al is jy alleen, hoor jy wat ek vir jou sê, jy weet, dit laat my dink aan daardie, waar Yeshua sy disciples uitgestuur het, en daai van die ryk man, jy was nou, en waar hy toe nou gesê het, ek het al hierdie gebooie uit, sê, wat moet ek doen om die ewige lewe te bestaan? Toe sê, jy moet al hierdie gebooie hou, jy weet, sal ek nou maar sê, die 10 gebooie, en hy sê, ek het dit gedoen van my jeug af, en hy sê nie, die is reg, want hy is ook God, hy weet, hierdie ou praat nie nonsens, hy het dit gedoen, maar weet jy, hy sê, as jy nog iets skuld kom, gaan en verkoop jou goed en deel dit onder die armes en kom hier en volg jy my. En weet jy, op daai woord het 70 disciples omgedraai en nooit weer omgevolg. Hoor jy met daaroor wat ek vir jou sê? Al staan jy dan nou
een op daardie woord wat hy gesê het, moet ons vas opstaan en glo dit wat Jahwe vir ons sê. Ja. Baie kere mense sê ja, maar ek dien hom, jy weet. Ja, party ouens is nou mooi en het 'n mooi vrou gekry. So hy hoef nie te begeer. Jy weet daai tipe van ding. Die ander ou, dit gaan nie swaar met hom, hy hoef nie te steel nie. Maar dis oor daai algemene goed wat jy moet kyk. Dit gaan meer as net om die Here te dien. Ja. Dit is soveel dinge waarmee saamgaan. Ja. Dis wat jou karakter is, hoe Ja. jy mense behandel, Ja. die vrug wat jy dra. Ja. So, daar's mense wat elke Sondag kerk toe gaan, maar hulle dra nie die vrugte nie. Ja. Lindelle, dit was lekker geweest. Dit was. Ek het so spyt nou die tyd ons nou weer eens ingaan. So ons glo en ons vertrou vir 'n volgende keer weer. Dis En ek reg. sê shalom. Shalom.